En hartlik welkom by Op die Tafel. Ek praat met jou oor die volgende 5 dae oor hoe om Jesus werklik deel te maak van jou elke dag. Ek was so verbaas toe ek by 'n baie bekende teoloog die afgelope tyd hoor dat hy gesukkel het om by Jesus uit te kom, om ja te kon sê vir Jesus, want mense het hom net nie die kans, die geleentheid gegee nie. En die skok van dit was, hoe sou dit wees as hierdie welbekende teoloog nooit by Jesus uitgekom het nie? Ek vat jou na jou linkerhand toe en ek praat vandag met jou oor die genade van God. En ons verwys na ons duim, die genade wat deel is van ons lewe. As jy iemand op die pad, langs die pad sien wat ry loop, jare terug het ons die kans gewaag om mense op te tel. Vandag doen ons dit nie so graag nie. Maar dit is regtig uit genade wat jy gered is. Het is genade wat jou lewe ingestap het deur die dood van Jesus aan die kruishout van Golgotha. Dit was hierdie genade wat weer nuwe sin en betekenis vir jou gegee het. Dit is hierdie genade wat maak dat jy iets verstaan van ek was 'n ou mens, maar Christus het my nuut kom maak. Ek lees vir jou uit Efesiërs 2 vers 8 uit. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Ons besef ons was verlore sonder Jesus Christus. Maar toe Jesus in ons lewe instap, toe ontdek ons genade. Toe kom maak genade ons lewe nuut. Toe kom gee genade my nuwe manier van leef, nuwe sin, nuwe betekenis, nuwe perspektief. Ek bid vandag dat jy regtig sal ja sê vir die genade van Christus en dat hierdie genade jou lewe sal omdraai. Kan ek saam met jou bid? Dankie Vader vir u seun Jesus Christus. Dankie dat ons hierdie dag kan beleef as 'n dag van genade, 'n dag waarin ons iets raak sien van die genade van God, nie op grond van my werke nie, maar alles dit wat Jesus Christus vir ons bewerkstellig het aan die kruishout van Golgotha. Ek bid dat u genade deel sal wees van elkeen van ons, in Jesus naam. Amen. 'n Mooi dag. Totsiens.